Ons lees die oordenking vir die 9de Desember uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizet Murray. Die opskrif by vandag se gedeelte is: Ek twyfel, Here. Ons teksvers kom uit Johannes 20 vers 25 en daar staan: As ek nie die merke van die spykers in sy hande sien en my hand in sy sy steek nie, sal ek nooit glo nie. Ons ken die verhaal van Thomas, die twyfelaar, wat wou sien en voel voordat hy glo. Ons kan met sy reaksie identifiseer. Dikwels soek ons konkrete sien en voel en hoor bewyse vir ons geloof. Twyfel beteken nie noodwendig die einde van ons geloof nie. Oral in die Bybel lees ons van twyfelaars en worstelaars. Selfs Moeder Teresa en Martin Luther het geloofskrisisse en diep twyfel beleef. Ons twyfel beteken nie dat God minder werklik of minder werksaam in ons lewe is nie. Ons mag hom enige iets vra en ons mag maar worstel. Wanneer ons oë oopgaan en ons Jesus ten spyte van ons omstandighede aan die werk sien, begin ons met vreugde en 'n blye afwagting leef. Die teoloog Dirkie Smit sê, geloof is die vermoë om anders te sien, om onsself te sien en te beoordeel soos God dit sien, om ons naastes te sien soos God hulle sien, om vreemdelinge, wese en weduwees te sien soos God hulle sien, om ons vyande te sien soos God hulle sien. Geloof is om ons omstandighede te sien soos God dit sien, en die toekoms te sien soos God dit sien. Dit is om ons bekommernisse, probleme, ons teenslae, alles te sien soos God dit sien. Maar daarvoor moet ons voortdurend die onsienlike bly sien. Here Jesus, help my asseblief om U teenwoordigheid en werking in my lewe te kan sien. Amen. Dankie vir u saamkuier. Ek deel Lizet se kontak en webbladbesonderhede in die inligtingsparagraaf van hierdie voorlesing. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizet se ander publikasies wat op hierdie platform beskikbaar is.